Goeiemôre Gradries, dit is vandag maandag 27 Julie. Ons gaan weer begin met 'n lekker liedjie. Geniet hom saam met my. Ek gaan hom weer apart op die groepie sit, laat julle die liedjie deur die dag op julle eie weer kan luister en deur die week en nie elke keer na die inleiding ook hoef te luister nie. As die liedjie klaar is, bid saam met mama of papa of ouma of oupa wat by jou is, dat hierdie sommer 'n suksesvolle week weer sal wees wat voorlê en dat julle hard sal werk. Ons vra dat julle alles sal insit hierdie week en dat ons werk sal doen na die beste van ons vermoë toe, soos wat Abba ons brein vir ons gegee het. Geniet hom.